Hallo maats en welkom terug by nog 'n episode van Wat wil Jesus ons leer? Vandag kyk ons na hoe God ons altyd terugroep. Maats, het jy al ooit in 'n winkel vir 'n oomblik nie vir mamma of pappa gesien nie? Dalk het jy na die speelgoed of die lekkers gekyk en toe besef jy skielik jy weet nie waar hulle is nie. Vir 'n oomblik voel jy dalk bang. Maar dan hoor jy 'n bekende stem. Hier is ek. Sommer dadelik hardloop jy terug. Net so gebeur dit soms met ons en God. Ons raak dalk nie fisies weg nie, maar ons harte dwaal soms weg. Wanneer ons nie bid nie, wanneer ons nie luister nie, wanneer ons lelik optree en wanneer ons kies om ons eie pad te volg. Dan sê God nie, ek wil jou nie meer hê nie. Nee, hy roep ons liefdevol terug na hom toe. Ons kernvers vandag is Hosea 6 vers 1. Kom ons keer terug na die Here, want hy is die een wat ons verskeer het, maar hy sal ons gesond maak. Hy het ons geslaan, maar hy sal ons wonde verbind. In Hosea se tyd het baie mense begin vergeet van God. Hulle het begin dink hulle het hom nie meer nodig nie. Hulle het eerder op ander dinge vertrou. En God was hartseer, maar hy het hulle nie weggegooi nie. Hy stuur vir Hosea met 'n boodskap. Kom terug na my toe. God wou hê die mense moes weer onthou hoe goed hy vir hulle is. Hy wou hulle harte terugwen. En weet julle, God sê vandag nog dieselfde vir ons. Hy wag altyd dat ons na hom toe terugkom. Wat kan ons hier uit leer? Ons kan leer dat God nooit opgee op sy kinders nie. As jy leer fietsry, val jy dalk baie. Mamma of pappa sê dan nie, jy mag nou nooit weer probeer nie. Nee, hulle help jou op en hulle hou jou fiets vas, hulle moedig jou aan. God doen dit ook. Wanneer ons struikel, help hy ons weer regop. Hy wil hê ons moet weer naby hom leef en hy gee nooit op met sy kinders nie. Dit maak nie saak hoeveel keer ons verkeerd kies nie. God se liefde is altyd groter. Tweedens kan ons leer dat ons moet luister wanneer God met ons praat. God praat vandag nie net deur profete soos Hosea nie. Hy praat met ons deur die Bybel, deur mense wat ons leer van Jesus en hy herinner ons in ons harte wanneer ons weet iets is verkeerd. Soms voel ons binne-in, oh, ek moes nie dit gesê het nie, of ek moet nou jammer sê. En daardie sagte stem help ons om die regte pad te kies. Wanneer ons luister, groei ons al nader aan God. Laastens leer ons dat dit is nooit te laat om terug te kom nie. Dalk dink iemand vandag, ek het te veel verkeerde dinge gedoen. Luister mooi. Daar is nooit 'n dag waarop God sê, jy is te laat nie. Solank ons na hom toe kom met eerlike harte, is hy gereed om ons te vergewe. Jesus het juis aarde toe gekom om mense terug te bring na God. Hy maak ons harte nuut en hy gee vir ons 'n nuwe begin. Kom ons bid saam. Liewe Vader, baie dankie dat U ons nooit vergeet nie. Dankie dat U ons altyd terugroep wanneer ons van U af wegdwaal. Help ons om U stem te hoor wanneer U met ons praat. Geef vir ons ore wat mooi luister en harte wat graag wil gehoorsaam wees. Dankie dat U altyd gereed is om ons te vergewe en weer vas te hou. Help ons om hierdie week naby aan U te leef en elke dag te onthou hoe lief U vir ons is. En laat ander mense ook deur ons optrede iets van U liefde sien. Ons bid dit alles in U naam. Amen. Daar sy maats, vandag het ons geleer dat God nie daarvan hou wanneer ons ver van hom af leef nie. Nie omdat hy wil kwaad wees vir ons nie, maar omdat hy weet die beste plek vir ons is naby hom. Hy is soos 'n liefdevolle vader wat altyd sy arms oopmaak wanneer sy kinders huis toe kom. Maak nie saak waar jy is of wat gebeur het nie. Jy kan altyd vandag weer vir Jesus kies. Tot volgende keer. Totsiens!